Goeiedag vriende, ons luister verder na die Filippense sendebrief en ons lees Filippense 1 vanaf vers 27 tot hoofstuk 2 vers 11. Hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. As ek dan kom, sal ek self sien, of as ek nie kan kom nie, sal ek deur berigte hoor dat julle in volkome eensgesindheid standvastig saamstry vir die geloof in die evangelie, en julle in geen opsig deur die teenstanders laat afskrik nie. Dit is vir hulle 'n teken van hulle ondergang en van julle redding, en dit kom van God. God het julle die voorreg gegee om Christus te dien, nie alleen deur in hom te glo nie, maar ook deur vir hom te ly. Julle en ek het dieselfde stryd wat julle my vroeër al sien stry het, en waarvan julle hoor dat ek nou nog stry. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, die innige meegevoel en meelewing, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie. Maar hy het homself verder verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig, en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Ons lees tot sover uit die woord van die Here. In Filippense 1 vers 27 lees ons, hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Wat beteken dit? Hoe moet ons lewenswandel lyk? Desember en Kersfees 2025 is nog vars in ons geheue. In Desember verander die atmosfeer van ons leefwêreld. Die skole en sommige besighede sluit, baie mense vat verlof, die winkels hang Kersversierings op en die kerke hou sangdienste. Daar word ook ekstra aandag gegee aan kinderhuise en ouetehuise en mense is oor die algemeen meer vrygewig. Die wêreld noem dit die gees van Kersfees. In die Bybel word daar niks geskryf oor Kersfees soos ons dit ken nie. Vir ongelowiges is dit net 'n fees wat gaan oor geskenke en familie en wat ook al hulle daardie dae mee wil vul. Vir gelowiges gaan dit oor die geboorte van Jesus Christus. Die Bybel vertel ook nie vir ons dat ons hierdie gebeurtenis moet vier nie, maar dit leer ons baie oor die betekenis van Jesus se geboorte en daardeur word dit duidelik dat Jesus se geboorte beslis iets is wat ons uit dankbaarheid kan herdenk. In Filippense 2 leer ons iets van die betekenis van Jesus Christus se geboorte. In die evangelies lees ons van 'n baba, 'n stal, engele en skaapwagters, maar in die gedeelte wat ons vandag gelees het, hoor ons iets van Kersfees uit Jesus se perspektief. Toe Jesus in Bethlehem gebore is en in 'n krib neergelê is, het hy sy bestaan op godgelyke wyse prysgegee. Op aarde was Jesus steeds God, maar hy het iets van sy glorie en eer prysgegee. Hy was nederig in 'n menslike liggaam en mense het hom gesien as 'n gewone kind uit Nasaret. Ons Here het homself verneder deur aarde toe te kom, deur mens te word soos elke ander mens. Jesaja 53 vertel vir ons dat hy nie 'n voorkoms gehad het wat hom laat uitstaan het nie. Wanneer mense na hom gekyk het,
het hulle 'n gewone mens gesien. As mens het hy homself verder verneder deur soos 'n slaaf te wees. Hy het sy vader se opdragte vrywillig en in detail uitgevoer en hy was ook diensbaar teenoor sy medemens. Met hierdie in gedagte kry ons die opdrag: dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hierdie gesindheid behels dat ons as kerk, as bruid van Christus, eensgesind moet wees. Ons moet dus saamwerk soos 'n liggaam met Jesus as hoof en koning. Ons moet ook nie selfsugtig wees nie, maar nederig. Nederigheid behels dat ons ander mense moet hoër ag as onsself. Moet dus nie jouself in die middelpunt van alles plaas nie. Dink ook aan ander se belange en dink oor hoe jy hulle kan bedien. Dit is die ware gees van Kersfees en die betekenis van die evangelieboodskap. 'n Mens kan dink dat dit dan dieselfde gesindheid is waarvan die wêreld praat, maar daar is belangrike verskille. Die eerste is dat hierdie gesindheid nie seisoengebonde is nie. Dit moet nie 'n gesindheid wees wat jou in Desember oorval en die res van die jaar vergeet jy daarvan nie. Hierdie gesindheid moet 'n lewenswyse wees. Nog 'n belangriker verskil is die motivering vir die gesindheid. Waarom moet gelowiges leef met dieselfde gesindheid wat daar in Jesus was? Hulle moet juis so lewe omdat hierdie gesindheid in Jesus was. Hy het homself vrywillig verneder. Hy het aarde toe gekom om met sy lewe en sterwe vir ons 'n pad na die ewigheid te baan. Hy is Jesus Christus die Here. Hy is seun van God en ons redder, omdat hy ware God is, wat ware mens geword het, terwille van sy kinders. Daarom leef ons met 'n gesindheid van dankbaarheid. Daarom ontvang ons gawes van die Heilige Gees om vrug te dra. Hierdie vrug sluit in liefde, nederigheid, vrede en goedhartigheid. Die Gees van Kersfees is vir 'n gelowige dus eerder die vrug van die Gees. Hierdie vrug moet ons dwars deur die jaar laat groei, tot eer van God die Vader. Dan stem ons lewenswandel ooreen met die evangelie van Christus. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dank U vir genade onbeskryflik groot. Ons dank U vir Jesus Christus wat mens geword het om ons te verlos en aan ons 'n nuwe lewe te gee. Lei ons met die Heilige Gees om soos nuwe mense te leef, elke dag van ons lewe, dat die vrug van die Gees elke dag duidelik gesien sal word in ons lewe. Ons vra dat U ons in ons daaglikse werk sal seën, gee ons geleenthede om te werk en 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Ons bid ook vir ons bejaardes, vir hulle wat al 'n hoë ouderdom bereik het, wil U ook hulle seën. Dankie dat ons uit hulle wysheid kan leer en gebruik hulle ook op 'n besondere manier in U kerk en in U koninkryk. Ons bid al die dinge deur U groot genade alleen. Amen.